Goeiedag my Afrikaanse Christenvriende, ek is Ferdie Mulder, welkom terug by Evangeliese Platform, een bediening wat toegespits is daarop om Christene wat worstel met die kritiese teologie by te staan en toe te ris in hierdie komplekse postmoderne wereld. Soos julle kan sien, die bokse oorals, ek en my gesin is besig om te trek en ek wil een laaste dingetjie vandag doen in hierdie ruimte voordat ons trek en ek wil fokus op hierdie controversiële saak. Is ek en jy nie dalk besig om mee te doen en mee te help aan die vernietiging van die kerk, deur onsself los te maak van synodes en kerkverbande waar liberalisme openlik verkondig word nie? Is ek en jy nie dus medepligtig om die kerk uit mekaar te breek en eintlik ongehoorsaam aan die Here Jesus te wees as ons dit doen nie? So kom ons probeer dit so illustreer. Ons is in kerkverbande waar dwaalleer openlik verkondig word al vir dekades en is ons nie besig as ons hierdie kerk verlaat om vernietigend met die kerk om te gaan? Is ons nie besig om van vooraf die wiel wil ontwerp en alles uitvee en van vooraf begin, maar ons is in die proces besig om alles te vernietig as ons dit wil doen? Nou, ek wil dit graag verbind met een dingetjie wat iemand vanoggend gesê het, wat praat en sê, Ferdie, is ons nie besig, dus, om eintlik mee te doen aan hierdie agendas van hierdie liberale teologie. Hy sê hier, Dr. Neelis Jasse van Rensburg, wat die moderator van die Algemene Synode is, het 'n paar jaar gelede opgetree by Somerset West, by The Friends of Richard Dawkins. Nou vraag hy, is dit wat jy en ander propageer om die kerk te verlaat en die institusie te laat inplof, nie dieselfde as wat Neelis en sy trawante wil hê nie? En dan vraag hy 'n baie legitieme vraag. Sou dit nie beter wees vir lidmate om in hul gemeentes te begin opstaan vir die waarheid as om net weg te raak nie? Anders werk ons toch in die Neelis bende, sy aanhaling, sy hande. En dan sê hy, baie dankie vir jou waardevolle video's en het my boek gelees en so. So, dit is 'n belangrike vraag. En ek wil dit probeer illustreer met 'n paar dinge. Ons is nou al 13, 14 jaar uit Suid-Afrika en ek het so begrip vir Afrikaanse Christene wat voel dat hulle het hulle land verloor en die politiek en die kerk is die enigste ding wat oor is. En omdat ek nou al 13, 14 jaar in Europa is, moet ek vir julle sê dat ek het nogal 'n paar ander ervaringe gehad wat my gehelp het om bietjie meer krities afstand te kan kry van my kerkverband en die Afrikaners. Ek dink dit is baie keer soos verskillende hoedens. Hier is nou 'n Italiaanse hoed en daar's 'n tipe sekere soort kultuur en verborgenheid daarin. Hierso is Lords, ons het bietjie 1 jaar gaan kyk na die cricket in Londen en toe het ek 'n weekie van Lords, die cricket en hoe die Engelse dinge doen gehad. Hier is een van my dogtertjies se weekies. Ons was by een of ander ding gewees saam met haar en daar is sekere kultuur dinge. Hier is natuurlik my springbok weekie. So ons word baie keer gekondisioneer deur ons eie identiteit van ons nationaliteit en kerkwees. En dit, denk ek, is 'n belangrike element in hierdie hele ding. Ons wil nie graag ons kerke laat gaan nie. Ons wil van binnen af probeer om het te reformeer. Ek sien nou die dag, praat die dominee van die groot trek en sê dat, jy weet, die boere moes getrek het en hulle moes eensgesind saamgeloop het, anders sou hulle die trek nie gewerk het nie. So die ouens gebruik verskillende metafore om te sê, ons moet opstaan en ons moet bly. So ek het baie begrip vir daardie verstaan dat ons moet die kerk probeer red van binnen af. Nou, ek wil graag net weer vir julle probeer in kort verduidelik waarom ek dink dat ons verby daai fase is. En dat ons eintlik deel is van die vernietiging van die kerk. As ons binne die kerk gaan bly en op hierdie stadium wil opstaan vir die waarheid, en dink ons gaan die kerk verander en skrifgetrou bly. So die eerste teks waarna ons moet kyk is weer Matteus 18. As iemand gesondig het teen jou, as hulle dwaalleer verkondig, dan het die Here Jesus die model gegee om te sê, gaan praat met hulle alleen, as hulle nie wil hoor nie, vat iemand saam. As hulle weer nie wil luister, as daar verharding is, dan moet julle dit vir die gemeente sê. En as hulle volhard in hierdie sonde, dan moet die volgende gebeur. As hy ook na die gemeente nie luister nie, moet jy hom as 'n heiden en 'n tollenaar behandel. Dis wat die Here Jesus sê in Matteus 18. So dit is fase 1 van dwaalleer in 'n kerk. Jy moet dit bekend maak as daar volharding is. En as hulle volhard, dan moet die kerk hulle losmaak van hom. Dit was nie gedoen in die NG Kerk nie. Sedert 2000 is daar teoloë wat openlik
die lichamelijke opstanding van Jesus ontken, die maaglike verwekking, die bestaan van die bose, die huwelik verwerp het tussen 'n man en 'n vrou. Daar was 'n paar ondersoeke, maar hulle is allemaal beskerm deur hulle pelle en hulle het aangegaan met hierdie dwaalleer. So wat die Here Jesus sê hiervan om nie met hulle geassosieer te word nie, is nie gevolg deur die kerk nie. Nou dit bring ons dan by fase 2 van dwaalleer in 'n kerk. Wanneer daar verharding was en wanneer die kerk nie die integriteit gehad het om hierdie teoloog skuldig te bevind nie en die kerk te beskerm, die kudde te beskerm nie, wanneer hierdie wolwe toegelaat was om verder te werk en kleintjies te kry en te versprei en die gif verder te penetreer op elke vlak, dan is daar 'n fase 2 in die skrif wat duidelik is. Kom ons kyk net na 2 voorbeelde. In Romeine 16, nou onthou nou in gedagte, Romeine 16 is aan die einde van Romeine. Romeine 1 word selfde geslagverhoudinge verwerp. Romeine 8 word die lichamelike opstanding en die kruisiging van Christus belei. Dit is kernwaarhede van die skrif. En aan hoofstuk 16 sê Paulus, wie is die mense wat die verdeeldheid en die vernietiging van die kerk veroorsaak? Hoor nou mooi wat sê hy. Ek druk julle dit op die hart, broers. Pas op vir die wat verdeeldheid veroorsaak en die mense afvallig maak van die leer wat julle ontvang het. So dit is nou die dwaalleraars wat binne die kerk kom en dwaalleer verkondig. Hy sê pas op vir hulle. Daar moet leerdwaling ondersoeke wees oor hulle. Die kerk moet na die kudde kyk om hierdie wolwe uit die kerk te kan weer vir veiligheid, vir die kudde. So wat sê Paulus hier? Hy sê, bly weg van hulle af. So dis fase 2, bly weg van dwaalleraars wat in synodes en in gemeentes hierdie gif vir die mense verkoop. Dan sê hy, sulke mense dien nie vir Christus ons Here nie, maar hulle eie drifte en drange en met al hulle mooi praatjies. Ken julle mense mooi praatjies? Hulle weet presies hoe om mooi te praat om mense te mislei en in hulle vlei taal mislei hulle die lig gelowige mense. Kom ons lees dan die laaste ene in Efesiërs. Ek het hulle paar keer daarna verwys. Efesiërs is die wonderlike boek van kerkeenheid. En hier sê Paulus in hoofstuk 5, baie dieselfde as in Romeine 16, moenie dat iemand julle met allerlei onwaarhede mislei nie, want daardeur kom die straf van God oor die mense wat aan hom ongehoorsaam is. Hoor nou, hier sê hy dit, met sulke mense moet julle niks te doen hê nie. So die opdrag is, uit die vroeë kerk, is om julle self los te maak van daardie dwaalleer in synodes en gemeentes. En as ons dit nie doen nie, werk ons mee aan die vernietiging van die kerk. Want kyk wat gebeur ons nou. Die wolwe is dan nou binne in die kerk verband. En as my kinders na 'n buurgemeente of stad of dorp gaan, en dan van daai gemeentes gaan waar daai dwaalleer verkondig word, dan gaan my kind mos nou blootgestel word aan daardie vernietigende dwaalleer, soos die Here Jesus dit ook sê. Nou is die vraag, waartoe moet ons nou gaan? En dit is natuurlik 'n lang komplekse gesprek wat ons met mekaar kan hê. Ons kry nie kerke waar ons kan inpas nie. En nou wil ek 'n uitdaging vir julle ouens gee. Ons het almal ons giere en kulture en verskillende tradisies waaruit ons vandaan kom en waarvan ons hou en nie van hou nie. En ek het dit hoeveel keer beleef ook hier in Engeland. Jy gaan na 'n kerk toe, jy voel ongemaklik daar. Maar wat ek julle wil uitdaag voor is dit. Daar is ononderhandelbare hoofsake van die geloof. Calvin praat daarvan. En ek wil jou uitnooi. Daar moet kerke in jou omgewing wees wat nog daai hoofsake van die evangelie, van die woord, verkondig. En as jy nie nou 'n kerkverband vind nie, gaan ten minste na 'n kerk waar die evangelie nog gepreek word. As jy in 'n dorp is waar daar net een kerk is, kom by mekaar in iemand se huis, soos in die vroeë kerk. Nooi 'n afgetrede predikant, wat jy weet wat getrou is aan die woord van die Here. Gee julle tiendes vir daardie predikant. Kom by mekaar, help die armes, die gebrokenes waar jy is. Daar gaan jy algemene synode, struktuur saam hemel toe nie. Kerkverbande gaan nie saam hemel toe nie. Al ons strukture, al ons prestasies, al ons giere en dingetjies wat vir ons belangrik is, bly hier. En miskien is dit 'n goeie punt om net af te sluit hierdie reeks wat hier geskrywe was. En ek wil jou vra, wil jy nie saam met my Paulus se tronkbrief, Paulus sit in die tronk, hoofstuk 3 gaan lees nie?
En lees dit by die bril van jou kerkverband vir wie jy lief is, wat jy koester, waar jy groot geword het, waar jy belydenis afgelê het, waar jy oupa en ouma was. Vir my is dit die NG Kerk, my oupa en ouma, dit is ons traditie, dit is ons agtergrond. Maar lees hoofstuk 3, waar Paulus skryf van sy prestasies, sy agtergrond, wat hy bereik het. Al die ervaringe, wat jy nie uit jou verstand kan uitkry nie, van wat vir jou speciaal was. Kom ek deel sommer net so 'n paar met julle, van myne. Hier was ek in Nederland, besig met my doktorale studie, klompie ervaringe, Rudolf Botha, 'n paar ouens daar het ons lekker gaan rondloop. Hier is ek in Oxford gewees by 'n beroemde professor. Hier was Jan van der Walt, Fika van Rensburg in Nederland. Hier is een van my pelle van Oxford. Hier was ek saam met NT Wright gewees. Hier is my grade. Akademiese ereklere, noem dit. Nou, vriende, hierdie goeikies. Niks van dit gaan saam na die nuwe hemel en die nuwe aarde toe nie. Ouens, die NG Kerk of die Gereformeerde Kerk gaan nie hemel toe nie. Mense gaan soheen toe, ek en jy. En kan ek jou vra, wil jy nie saam met my soos wat ek huis skoon maak hier nie? Al hierdie dinge wat mooie herinneringe van ons lewens en dinge wat hartseer was, ook dinge wat vir ons swaar was en mooi positiewe goed. Hier was my pa en ma gewees wat kon kuier het in Cambridge. Toe ek daar was, wonderlike ervaring gewees. Ouens, daai goedjies bly almal agter. En Paulus skrywe mos daar in Filippense 3. Al hierdie dinge wat vir hom kosbaar was, beskou hy nou as skubala. Griekse woord om te sê, dis drek. En kan ek jou vra om saam met my bietjie skoon te maak? En ek gaan sommer hierdie papier vat, nee. En om hier in hierdie masjien gooi, en kom ons gooi al ons giere en dinge, wat ons aan vasklou, wat ons weerhou van om getrou in die Here te wees. Kom ons gaan gooi dit hierin. En ons kom vry, van al die dinge wat ons vashou. Kom ek bid saam. Vir ons. Here Jesus, dankie dat ons, Here, behoort aan die Here Jesus Christus. Dank dat u kerk bou en dat die poorte van die hel sal dit nie kan vernietig nie. Ons weet dat die ware kerk is baie kleiner as die groot institutionele kerkstrukture. En ons is hartseer oor ons kerke. En ons is hartseer oor wat gebeur het. Here, maar ons weet ook dat die kerk ongehoorsaam was en vir so lank nie die dwaalleer wat in die kerk opgekom het hanteer het nie. En nou sit ons op 'n plek waar dit oorgeneem het. En vir ons om getrou te wees, vra u van ons om bereid te wees om te laat gaan. Ons te skaar by die ware kerk. Dankie dat u getrou is. Bid vir my vriende in Suid-Afrika. Here, sal u voorsien. Sal u predikante oprig wat nog getrou is aan die woord, en dat ons bereid sal wees om alleen te staan vir die Here Jesus. Bid dit in die wonderlike naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Dankie dat jy saam gekuier het. Tot volgende keer. Totsiens.